Met die Weskuspad op, diskant Velddrif, lê Paternoster. Bekend vir sy skoonheid, die opeenvolgende geslagte bestaansvissers wat hier werk en woon, die hordes besoekers wat hier kom uitspan en, blyk dit, 'n baie openlike buiteseisoenhandel in kreef. Hulle is 10 rand hier. Dit te groot is. Sien jy? Ons het 40, jy hoef nie al 40 te koop nie, dis al 20 wat. Op spyskaarte in die restaurante hier is dit duur, maar op straat is kreef goedkoop. Die verkopers met wie die burger gepraat het, wou nie afgeneem word nie. Hierdie onderhoud is opgeneem sonder hul medewete. Verkoop julle die? Ja. Wanneer is die begin die seisoen nie, mos einde van die week of wanneer begin hy? Ja, die 15de. So is die is nog, ons kan nog nie dit koop hier, right? Ja, jy kan koop ja. Daar is die lekkerste van die kreef. Maar sê nou die polisie vang ons? Nee, hulle sou jou nie vang, ek koop klomp mense, as dit klomp vissermanne daar so. Die mense verkoop elke dag kreef. Toe het ons na visserman Clive Jordaan gestap. Hy vang al sy lewe lank hier kreef en vis. Alles wat nie geld maak nie, skerts hy. Hy is 'n wettige permithouer. Ons het hom gevra wat hy dink van die openlike smokkel met kreef op Paternoster. Kyk hier, as 'n baie duidelik, jy sê nie smokkel nie. Jy sê armoedeverligting. Hy het 'n nuwe woord in die woordeboek. Nou kyk hier. Ja. Kyk, staan hy langs smokkel? Nee, daar is glad smokkel is nie meer in die woordeboek. Dit is nou armoedeverligting. Ek het daar alles gevang hier. Alles. En ek sit nog altyd met niks. Ja, ek en hy maar net jare saam gewerk. Tot in die ooskus, nag en dag. Ga jy 12 uur slaap. 12:05 moet jy opstaan. Vra hy maar na. Vra hier hy maar na. Ons is in ons boek. Vir niks. By die hotel word daar wel wal gegooi, soos die werknemer wat ook anoniem wou bly, vertel. Ons sê vir hulle is heeltemal onwettig. Ja. Ons sê vir die mense. Want dan sê die verkopers jou vir hulle, maar is wettig. Maar tog blyk dit dat talle glo hulle kan eenvoudig wegkom met die koop van onwettige kreef. Vir hulle is Paternoster se kreef soos dagga in Amsterdam, iets waarvoor 'n blinde oog gedraai word. Dit opper die vraag, hoe lank sal die hulpbron hou? En hoeveel kreef is hier? As julle nou kyk na die... Jesus, hier kan ons nie kreef, kan ons hier opraak nie, man. Wat sê MCM van dit? Ek dink hulle glo daai argument. Ja, hulle kan ons maar nou sê wat hulle wil, man. Hulle stuur vir hulle om te gaan kreef vang, vang hulle niks. Dan stuur jy vir hom, dan vang hy 100. Regtig? Ja, jy kan ook nou gaan. Vang jy niks, dan vang hulle 100. Skiel.